Hallo Graad Els, hierdie video gaan oor hoofstuk 5, wat op bladsy 56 tot 63 oor die vorme van eienaarskap handel. Ek gaan dit weer vir julle verduidelik aan die hand van 'n breinkaart. Julle sal sien, kan nou nie so mooi alles inkry nie, maar hier is 'n tabel wat al die verskillende vorme van eienaarskap mooi verduidelik en uiteensit. Julle sal sien die voordele is in blou en die nadele in rooi. As ons so vinnig kyk, julle sal sien, dit is eerst die alleenhandelaar, die eenmansaak, dan gaan ons oor na die vennootskap, en dan laastens die maatskappy. Die eerste vorm waarna ons gaan kyk is vormingsprosedures. Vir die alleenhandelaar is die vormingsprosedures baie eenvoudig. Julle sal sien daar, dit is nie geregistreer nie, dit wil sê, dit kom vinnig tot stand, geen registrasiekoste is betrokke nie, maar die nadeel natuurlik in rooi is dit het nie 'n aparte regspersoonlikheid nie. Onder regspersoonlikheid verstaan 'n mens die feit dat hy nie, dat 'n mens nie kontrakte kan aangaan in die naam van die besigheid nie. Jy moet dit in jou persoonlike hoedanigheid doen. Goed, die vormingsprosedure is dan by 'n vennootskap. Vennootskap is ook nie nodig om te registreer nie. Dit wil sê dit gaan word vinnig gedoen en dit benodig net 'n vennootskapsooreenkoms. 'N vennootskapsooreenkoms is basies om te sê hoeveel persentasie wins die vennote kry en al die verskillende dinge waarop hulle ooreengekom het. Die nadeel daar in rooi is natuurlik ook nie 'n aparte regspersoonlikheid nie. As ons oorgaan na 'n maatskappy toe, hier raak dinge so bietjie meer ingewikkeld. Dit moet geregistreer word by die maatskappy en intellektuele eiendomskommissie en 'n akte van inkorporasie moet ingedien word. Julle sal sien na langsaan het ek MOI geskryf, in Engels is dit die Memorandum of Incorporation, so dit is 'n lywige dokument, die akte van incorporasie, waar alles uiteengesit word van die maatskappy, so hulle moet so akte indien, daar is ook beperkte aanspreeklikheid, alhoewel die maatskappy natuurlik 'n regspersoon is, is daar sekere beperkte aanspreeklikheid vir die aandeelhouers, en hierdie hele proses is baie kompleks en ingewikkeld, en natuurlik is daar ook koste betrokke. So julle sal sien daar 'n groot verskil is tussen die vennootskap en alleenhandelaar en dan die maatskappy. As ons oorgaan na ons volgende enetjie, dit sê die aantal eienaars, die alleenhandelaar of die eenmansaak, uit die aard van die saak het net een eienaar en die eienaar neem natuurlik ook al die winste. Die nadeel daar is die groei is beperk want die eienaar dra al die verantwoordelikheid. In die vennootskap kan dit 2 tot 20 vennote wees. Meer kapitaal is natuurlik beskikbaar en ook vaardighede afhangende van hoeveel vennote daar is. Nadeel is dan ook groei is beperk, want die vennote dra al die verantwoordelikheid en moet natuurlik ook al die kapitaal bydra. As ons dan oorgaan na die maatskappy toe, sal julle sien, 1 tot 'n onbeperkte aantal aandeelhouers, daar is nie 'n beperking daarvoor nie, en daar is natuurlik ruim kapitaal beskikbaar, want uit die aard van die saak afhangende van hoeveel aandele verkoop word, soveel kapitaal gaan beskikbaar wees. As ons gaan na die derde punt toe, bestuur en beheer, alleenhandelaar, hy self betrokke by bestuur, met ander woorde die eienaar is noodwendig ook sommer die bestuurder, vinnige besluitneming, verkry ervaring in alle aspekte, hy het nie nodig om mense te konsulteer voor hy besluit neem nie, hy maak al die besluite self en hy doen natuurlik ervaring op al die verskillende aspekte. Die nadeel is, hy moet staat maak op homself, want as geen plaasvervanger nie, en as hy op verlof gaan, is dit moeilik om partykeer iemand te kry wat hom kan aflos. In geval van 'n vennootskap, die vennootskapsooreenkoms bepaal die betrokkenheid en winsdeling, goedertrou, met ander woorde almal teken in die vennootskapsooreenkoms, dat hulle in goedertrou sal handel, en dat hulle winste op 'n spesifieke persentasie riglyn verdeel gaan word. Daar is beter besluitneming, hulle deel verantwoordelikheid en natuurlik arbeidsverdeling. Sou iemand op verlof gaan dan, is daar daarom 'n ander vennoot wat kan instaan. Die nadeel daar is natuurlik stadige besluitneming, want almal moet 'n insaag gee. As ons oorbeweeg na die maatskappy toe, sal jy sien dit word bestuur deur 'n raad van direkteure. Die eienaars is nie noodwendig deel van bestuur nie. So partykeer word 'n maatskappy bestuur deur heeltemal buite mense wat nie eers aandele in die maatskappy het nie. So die bestuur word deur 'n raad van direkteure gedoen. In 'n publieke maatskappy is daar ook onderskeid tussen die eienaars en bestuur. Dit het ek sopas gesê. Goed, as ons kyk na die belasting, is die volgende punt.
In een alleenmanszaak of een alleenhandelaar is het progressieve belasting betaalbaar door die eienaar. As jy wil weet wat is progressieve belasting, op bladsy 56, ek wys gou vir julle, bladsy 56 in julle handboeke is daar so 'n tabelletjie wat vir jou wys wat is progressieve belasting. Progressieve belasting kom daarop neer, hoe meer jy verdien, hoe meer belasting betaal jy volgens 'n glyskaal. En dit kan julle mooi uiteengesit sien op bladsy 56. Dit is weliswaar een oud tabel, want hy is in 2017 gebruik. Elke jaar kom dan natuurlijk een nieuwe belastingskaal uit. Goed, so een eenmanszaak, sy belasting, is progressief van aard en het word betaald door die eienaar. As die wins min is, kan die belasting kleiner wees as 28%. En natuurlijk as die nadeel is, as die wins baie is, kan belasting groter wees as 28%. Nou die rede hoekom hulle spesifiek 28% hier gebruik, is maatskappye betaal natuurlijk een vastgestelde koers van 28%. So sou een mens 'n eenmanszaak vergelyk met 'n maatskappy, op die grond van voordeligheid ten opzichte van belasting, dan moet een mens in acht neem hoeveel jou wins gaan wees. Sou jou wins minder is, sal het meer voordelig wees om alleen handelaar te stig, en sou die wins meer is, die wins baie is, sou dit meer voordelig wees om dan 'n maatskappy te stig. As ons kyk na die belasting van 'n vennootskap, hulle betaal ook progressieve belasting, betaalbaar deur elke vennoot afsonderlik. Dit hang natuurlik af van die winsdeling. As een persoon 50% wins kry en die ander 10%, gaan hy die aard van die saak meer belasting betaal. As die wins min is, kan belasting kleiner wees as 28%, en as die wins baie is, kan belasting groter wees as 28%, volgens die glyskaal. Die belasting van 'n maatskappy verskil natuurlik, dit is vastgestel op 28%. As die inkomste hoog is, steeds net 28%, en as die inkomste laag is, steeds 28%. So dit is die voordeel van 'n maatskappy. Dit kan natuurlik 'n nadeel ook wees, sou hulle baie min wins toon. Goed, die volgende punt is die kontinuïteit van bestaan. As ons kyk na die eenmanszaak, is daar geen kontinuïteit nie, met ander woorde, die lewensduur van die besigheid, het hang van die eienaar af, die lewensduur van die eienaar bepaal die tydperk, so as die eienaar tot sterwe kom, sal die besigheid dan ook moet toemaak. As ons kyk na die vennootskap, is daar ook geen kontinuïteit nie, lewensduur van vennoote bepaal die tydperk. Nou sal jy redeneer, as een vennoot tot sterwe kom, is dan ons ander vennoote wat kan aangaan. Die probleem daarmee is dat 'n nuwe vennootskapsooreenkoms opgetrek moet word om te bepaal waar jy in daai spesifieke persentasie winsdeling van daai vennoot gaan. So eindelijk kom die vennootskap in die huidige vorm dan ook tot 'n einde en 'n nuwe vennootskap moet dan gestig word. As ons kyk na die kontinuïteit van bestaan in 'n maatskappy, die kontinuïteit van die besigheid is onafhanklik van aandeelhouers. Met ander woorde, aandeelhouers kom en gaan, maar die maatskappy bly staan, want onthou 'n maatskappy het 'n regsentiteit as self die besigheid. Dus die maatskappy gaan aan as die aandeelhouers sterf. Goed, ons kyk gou-gou na die tweede laaste enetjie, die verpligting of aanspreeklikheid. By 'n eenmanszaak is daar onbeperkte aanspreeklikheid. Dit wil sê die eienaar dra al die skuld. Die besigheid is nie 'n regspersoon nie, so hy is in sy persoonlike hoedanigheid verantwoordelik vir al die skuld. In 'n vennootskap is dit ook onbeperkte aanspreeklikheid. Dit wil sê die vennoote dra gesamentlik en apart alle skuld. By maatskappy lyk die prentjie anders. Die besigheid is die regsentiteit, maar daar is tog steeds beperkte aanspreeklikheid. Dit wil sê eienaars dra slegs verantwoordelikheid vir die belegging in sy besigheid, afhangende van hoeveel het hy belê in die maatskappy. Goed, ons kyk gou-gou na 'n paar ander puntjies. By 'n eenmanszaak, eie kapitaal of leen in persoonlike kapasiteit, met ander woorde, hy is verantwoordelik vir die kapitaal in sy besigheid, en hy hoef nie finansiële state te laat audit nie. Dit is ook 'n voordeel. By die vennootskap, ook eie kapitaal of leen in persoonlike kapasiteit, elke vennoot kan 'n persoonlike lening aangaan, maar dan sy persoonlik verantwoordelik daarvoor, en 'n vennootskap hoef ook nie finansiële state te laat audit nie. By 'n maatskappy, dis 'n gepaste vorm van eienaarskap, ongeag die grootte van 'n besigheid. Onthou, ons het heel aan die begin ook gesê, die aantal eienaars, 1 tot onbeperkte aandeelhouers. Met ander woorde, al is die besigheid klein, is 'n maatskappy nog steeds een van die opsies wat 'n persoon kan oorweeg as hy sy besigheid stig, want dit is ongeag die grootte van die besigheid steeds voordelig. Goed,
Hierdie video gaan dan hier eindig by die vorme van eienaarskap. Die volgende videokie wat ook oor hoofstuk 5 gaan handel, sal ons in detail bietjie meer aandag gee aan die maatskappy.